Junior? Is jy okay? Ja, ek is fine. Nee, ek is nie eintlik fine nie. Ek is so die moer in. Ek kan my gat met 'n pofadder afvee. Toe maar. Ek het ook gedink dis te goed om waar te wees. Hoe meen jy nou? Ek het hulle ook gesien en ek wou jou vertel het. Toe maar, nou weet ek waar ek met hom staan. Hy moet net ver uit my pad bly. Wat die hel? Jack! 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 Inleiding van Tante Frida. Geskryf deur Rudy Bays. Opgeneem deur Ash Willis, Karin Berry, Chris Banneman, Rudy Bays, Jasper van der Berg, Vijay Supersad, Tyler Supersad, Leah Ramsing, Caitlin Ramsing. Bel die ambulans. Wat het gebeur? Iemand het Jack van die trappe afgestamp. Dit moet daai Greg wees of iemand. Moet ons opgaan en gaan kyk? Ja, natuurlik. OK, ons gaan weer moet split. Alleen? Ek weet nie of ek Brandon, kom dan saam met my en Chris. Ek wens ons kan die ou nou vang. Ek moet môre terug Kaapstad toe. Vergeet Kaapstad vir 'n rukkie. Ons moet vir Greg kry. Wie sê dit is Greg? Die man het mos vir so 'n hond weggehardloop. Nee, hy was bang toe Junior begin skiet het. Dink jy Junior is regtig 'n privaat speurder? Ha ha ha. Greg is te dik om onder daai bed in te kom. Moenie jou snaaks hou nie. Soek net die man asseblief. So Junior, waar het jy geleer om so te skiet? Ag, my pa het my geleer toe ek 16 jaar oud was. Good shot. Junior, jy moet my ook eendag leer asseblief. Ek sal wanneer dit rustiger is. Ag nee, hel man. Nou is die man by die venster uit. Gaan dit ooit einde kry? Nou moet ons buite gaan soek. Ekskuus tog. Waar is die badkamer? Op jou onderste verdieping, in die gang af, derde deur langs. Ag, kan ek jou handtekening kry asseblief? Ja, seker. Ag, teken op my been as jy nie omgee nie. Teken sommer op my naam daarop. En jou naam sal wees? O oh, ja. My naam is Wanda. Baie dankie hoor. Sy bly wag aan jou. Kom laat ons vir Lauren en vir Doris in die hande kry. Want hy het ons nou so opgehou, Greg is seker al lank al by die hek uit. Greg is by die venster uit. Hy is seker hulle buite iewers op die gronde. Wag, ek kom saam. Jy kan nie nou saam gaan nie. Jou bene is nie reg nie. My bene is fyn. Niemand stap by van die trappe af nie. Nie is daai Greg ou nie. OK, ons moet mooi dophou. Ons wil nie die ander mense die verkeerde indruk gee dat hier iets fout is nie. Van wanneer af is jy so begaafd? Jy gee mos nie om nie wat ander mense van jou dink nie. Ek wil nou net huis toe gaan. Ek mis die Kaap. Hier gaan ons alweer. Hou net op, dammit. Ek raak nou moeg hiervoor. Wees rustig, Junior. O, nou moet ek rustig raak. Moenie vir my sê wat ek moet doen nie. Jy is nog steeds by die huis uit, as Tante Frida se moordenaar eendag opgespoor is. Hou nou op julle twee asseblief. Ons gaan nêrens kom as ons so aangaan. Alweer by die perdestalle. Kom, hy moet daar wees. Kom ons gaan kyk maar. Die keer gaan ons in. Die bergkruip maak my rug klaar. Ek kan nie meer so buk nie. Ja nee. Seker te veel gebuk vir Tante Frida, né? Ek dink nie dis 'n grap nie. Los dit vir 'n ander dag. Kom ons gaan nou net. Die keer skiet ek jou vrek, otterkop. OK. Nou het julle my. Ek is moeg om weg te hardloop. En ons is moeg om agter jou aan te hol die heel aand. Nou praat, laat ons hoor wat jy te sê het. En as hy enige iets probeer, skiet hom, Junior. Met plesier. Ladies and gentlemen, please. O, nou is ons ewe skielik vriendelik. Praat, varknek.